Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Hebreërs 11 vers 6 sê: En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Het jy vandag 'n wonderwerk of 'n deurbraak in jou lewe nodig? Dan is dit tyd om jou geloof te aktiveer en in verwagting te staan, met die wete dat God die onmoontlike in jou lewe kan doen. Onthou jy nog die verhaal van die blinde Bartimeus in Markus 10 vers 46 tot 52? Vers 47 sê: En toe hy hoor dat dit Jesus die Nasareëner was, begin hy hom uit te roep en te sê: Seun van Dawid, Jesus, wees my barmhartig. En toe Jesus beveel dat hy geroep moet word, staan daar in vers 50: En hy gooi sy oorkleed af, staan op en kom na Jesus toe. Iets wat ons dikwels miskyk, is die betekenis van die kleed wat Bartimeus aangehad het en toe eenkant toe gegooi het. In die Romeinse ryk sou die regering 'n bedelaarskleed uitgereik het aan die mense wat blind, krepeel of wat een of ander gebrek gehad het. Dit was sodat almal hulle kon herken en hulle behoefte kon raaksien. Hierdie kleed het hulle ook dan die wetlike reg gegee om langs die pad te sit en bedel. Terwyl Bartimeus na Jesus geroep het, sê die woord, het hy hierdie kleed eenkant toe gegooi. Deur dit te doen, het hy eintlik gesê: Ek weet ek kan nog nie sien nie, en ek weet ek's nog nie genees nie. Maar as Jesus naby is, gooi ek hierdie kleed weg, vol verwagting dat ek nooit sal teruggaan na hierdie lewe van bedel nie. Jy sien, die duiwel is nie bekommerd oor wie jy voorheen was nie. Hy is ook nie noodwendig bekommerd oor wie jy tans is nie. Hy is tevrede wanneer jy tevrede bly met jou omstandighede en nooit verwag dat dinge sal verander nie. Jy is geen bedreiging vir hom in daardie toestand nie. Maar weet jy wat maak hom bekommerd? Wie jy kan wees. In watter area verwag jy vandag dat God vir jou sal deurkom? Here, U ken vandag die uitdagings wat ek in die gesig staar en die dinge wat my wil onderkry. Vandag kom ek met 'n verwagting dat U vir my deure sal oopmaak wat onmoontlik lyk om oop te gaan, en dat U vir my 'n weg sal maak waar daar geen weg is nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.